Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons op die Woord, ons oggendoordenking tyd saam. Nou ons is besig met die ritme van vriendskappe, community, klein groepe, accountability, al daai woorde van Jesus se volgelinge het bymekaar gestaan en het mekaar geken en in mekaar se lewens ingepraat. En ek dink hierdie skrif wat ons vanoggend gaan lees, praat so mooi daarvan. Spreuke 27 vanaf vers 17 af. Hy sê, yster slyp yster, vriende vorm mekaar. Jy sien, as volgeling van Jesus, moet jy besef, daar's vriende in jou lewe wat in jou lewe moet inpraat. En jy moet in hulle lewens inpraat. En jy moet oop wees vir dit wat hulle sê, en jy moet ook gereed wees om in hulle lewens in te praat. Die hele yster slyp yster beginsel is nie altyd maklik nie. Dis nie altyd die lekkerste gesprekke om te voer wanneer iemand in jou lewe inpraat of wanneer jy in iemand se lewens moet inpraat nie. Maar ons is geroep as volgelinge van Jesus. En ons moet weet, ons is geroep om in mekaar se lewens in te praat. So kom ons bid hierdie skrifgedeelte, yster slyp yster en vriende vorm mekaar, en ons vra vir die Here vir daai wysheid, daai liefde, daai genade, dat die regte vriende in my lewe sal inpraat en dat ek op die regte manier in hulle lewens sal inpraat en dat ons sal oop wees vir die groei wat God in ons lewens wil inbring deur hierdie beginsel. Kom ons bid dit saam vir ons lewens. Hemelse Vader, baie dankie vir vriende in ons lewe. Dankie dat ons volgelinge van Jesus kan wees. En dankie dat volgelinge in mekaar se lewens kan inpraat. Geef vir ons die wysheid, die liefde, om op die regte manier met mekaar te werk en te praat. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Gaan kyk ook nou gerus op ons webtuiste diewoord.tv oor die geestelike ritme oefeninge wat ons hierdie week saam met jou wil doen vir jou groei. Goed gaan, ons sien jou weer môre.